kry dat ons is hierdie week in die derde week van ons voetgestyt waar ons openbloot voor ons Here wat ons gevorm het te staan kom. Psalm 139 er vers 13 en 14, U het my gevorm, my in mekaar gewewe in die skoot van my moeder. Ek wil U loof want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep in die hele Psalm 139, maar veral in hierdie verse 13 tot 18, druk die digter sy bestaan uit in terme van die Here se optrede. Die digter bestaan omdat die Here opgetree het, omdat die Here met hom besig is, omdat die Here die Skepper God is. Hy beleef hierdie feit op 'n baie persoonlike wyse, soos wat hy die teenwoordigheid en van die Here en die feit dat die Here hom ken, so persoonlik beleef. Hy beskou nie die Here as 'n God wat geskep het en toe vanuit die skepping of vanaf die skepping ontrek het nie en dan maar die skepping net gelos het om van daaroafself aan te gaan nie. 'n Geslag tot geslag wat gebore word met vanuit biologiese prosesse nie. Hy bely dat die Here intiem betrokke was toe hy ontvang en gevorm en aan mekaar gewef is in die skoot van sy moeder. Tenoo die boodskap dat mense eintlik maar net 'n lukrake samestelling van genetiese materiaal is wat oor tyd gevorm is en bymekaar gekom het en maar net so tot stand gekom het. Kry ons hier die belydenis dat die Here 'n persoonlike skepper is wat kunstenaars werk doen met elke mens wat in die skoot van sy of haar moeder gevorm word. Elke lewe kosbaar in die hand van ons Here. Selfs al sou daardie mense lewetjie nooit eers gebore word nie, dan steeds kan ons troos vind in die wete dat ook daardie lewetjie aan mekaar gewef is en ook daardie lewetjie se daar opgeteken is in die boek van die Here. Soos wat die digter van Psalm 8 na die groot werke van die Here kyk, die son en die maan en die sterre wat daar waaraan die Here 'n plek gegee het en dan vra Wie is die mens dat u aan hom dink, die mens dat u na hom omsien? So kyk die digter na hoe wonderlik persoonlik die Here betrokke was toe hy gevorm is en gebore is. En dan besef hy dat hy in die hand van die Here leef. Geen mens is onbeplant nie, geen mens het sy oorsprong buite die hand van die Here nie. Elkeen is gevorm volgens sy wil tot in die fynste besonderheid gevorm volgens sy wil. Soms is daar tye wat ons waardeloos voel in ons eie oë of dat mense vir ons sê dat ons waardeloos is of mislukkings is. Soms voel ons asof ons geen betekenis in hierdie lewe het nie, nie 'n plek het tussen ander nie. Kyk dan opnuut weer na ons Here toe. Kyk na hoe wonderlik hy jou gevorm en na mekaar gewewe het jou waarde en jou betekenis is nie iets wat jy in jouself vind nie jou waarde en betekenis is iets wat ons Here aan ons skenk omdat hy ons gevorm het en na mekaar gewewe het in die skoot van ons moeders goeiedag